welkom by die volle Evangelie Kerk in Secunda. Ons bid dat hierdie boodskap u ryklik sal seën. Vir meer inligting, besoek ons webwerf by www.nader.co.za. Geniet hierdie boodskap. So, as jy jou Bybel het, haal hom uit en blaai na Psalm 37 toe, terwyl jy daar besig is. As jy 'n foon of 'n iPad of iets het waarmee jy volg, blaai dan daar, en as jy YouVersion gebruik en jy wil ons event volg, dan klik jy net by meer en by geleenthede en dan klik jy op wit vlag. Hy staan daar, of by, as het Engels is, more events en wit vlag. Ok, dit bly in Afrikaans. Notas is daar in Afrikaans, so as jy reg is, ek dink ons het nou al 2 keer verduidelik, so ek dink die meeste ouens weet nou al hoe om daar uit te kom. Ek het in elk geval, as jy deel is van ons WhatsApp-lysie, vanoggend vir jou 'n link gestuur, so jy kan net op hom druk, dan gaan jou foon sommer outomaties soontoe gaan. Kom ons sê net vir die Here, dankie vir sy woord. Here, dankie vir u woord, dankie dat het lewend en kragtig is. Dankie Here, dat u woord vandag in my lewe werk. En dat het lewe bring. Omdat ek kies om nie net 'n hoorder te wees nie, maar 'n dader van u woord. Wanneer ek u woord leef, begin u woord leef in my lewe. Dankie vir u woord, Here. Miskien net voor ek amen sê, moet jy hierdie gebed bid en sê, Heilige Gees, praat met my vanoggend oor wat u vir my wil sê deur hierdie woord. Dankie, Here. Amen. Amen. Ek lees vir jou Psalm 37 van vers 3 af in die ou Afrikaanse vertaling, en hy sê, vertrou op die Here en doen wat goed is. Bewoon die aarde en beoefen getrouheid. Dan sê die volgende versie, en verlustig jou in die Here en dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Vers 5 sê, laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Vers 6 sê, en hy sal jou geregtigheid laat voorkom soos die lig en jou reg soos die middag. Swyg voor die Here en verwag hom. Wees nie toornig op die wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat listige planne uitvoer nie. En as jy gewonder het of ek het gememoriseer het, ek het net lees dit daar agter. Dankie Konrad. Dit was nou nogal oulik, né? Ek kyk amper soos nog het hulle. Hier is vir my 'n paar woorde wat interessant is in hierdie hele gedeelte. Hy sê byvoorbeeld in vers 3 vertrou. Hy sê in vers 4 verlustig. Hy sê in vers 5 laat jou weg oor. Hy sê in vers 7 swyg. Ek lees vir jou in 'n Engelse vertaling. Hy sê trust in the Lord and do good things. Excuse. Trust in the Lord and do good things. This God's word vertaling. Hy sê, live in the land and practice being faithful. Ons moet oefen om getrou te wees. Be happy with the Lord and he will give you the desires of your heart. Entrust your ways to the Lord. Trust him and he will act on your behalf. Vers 6, he will make your righteousness shine like a light, your just cause like the noonday sun. En dan sê hy vir my mooi, vers 7, surrender yourself to the Lord and wait patiently for him. Surrender yourself to the Lord and wait patiently for him. So of in Afrikaans direk vertaal is dit, gee oor aan die Here en wag geduldig op hom. Nou ek dink hierdie vers noem 2 goed wat in die tyd waarin ons leef nie baie maklik is vir ons nie. Die een is gee oor en die ander een is geduld. Die boodskapvertaling sê hierdie versie so mooi, hy sê buig laag voor die Here, wag op hom sodat ons sonder om veel te sê
Hoor mooi, ek lees weer vir jou. Buig laag voor die Here, wag op hom sonder om veel te sê. Oorgee het baie keer so 'n negatiewe konnektasie. Wit vlag, wat ons daar op die prentjie sien, is die internationale erkende beskermingsteken van 'n wapenstilstand. Dit beteken, as ek my wit vlag waai, dan gee ek oor. Ek roep 'n skietstilstand in die oorlog. Ek versoek om te onderhandel. Ek gee oor, ek sê, ek gaan nie wen nie. Ek gee oor aan my vyand en ek sê, kom ons praat hier oor, hoe gaan ons hierdie ding bewerk sonder dat ons aanhou veg? Dit word gebruik om oorgawe te simboliseer en dit blyk uit die betekenis van wat dit beteken om 'n wit vlag te waai of om 'n wit vlag op te steek, dat ek oorgee aan my vyand. Nou wil ek vir jou sê, terwyl oorgawe 'n oorlogsterm is, dit impliseer dat alle regte aan oorwinning oorgegee word. Dit sê, ek wil nie wen nie, ek gee oor. Wanneer 'n weermag oorgee, lê hulle wapens neer en die wenners neem beheer. Ek gee oor, neem oor, neem beheer. Nou wil ek vanoggend vir jou sê, oorgawe aan God werk op dieselfde manier, maar toch moet ons onthou, ons gee nie aan God oor, omdat ek en hy vyande van mekaar is nie. En omdat ons in 'n geveg met mekaar is nie, oorgawe aan God is, ek gee oor, want God het 'n plan vir ons lewe. En oorgee aan hom beteken dat ek my eie planne op sy sit en hom en sy plan regtig soek. Dit beteken dat ek sy plan gretig soek. Dit beteken dat ek sê, Here, dit gaan oor u plan met my lewe. Oorgawe is om aan God die lewe terug te gee wat hy vir my en jou gegee het. Want God het vir ons lewe gegee. Die lewe wat ek en jy leef is 'n lewe wat God vir ons gegee het. Sonde het gemaak dat hierdie lewe in skeiding teenoor God geleef word en dan wanneer ek my hart en my lewe vir hom gee, wanneer ek tot wedergeboorte kom, wanneer ek die eerste oorgawe maak, waar ek sê, Here, ek kan nie myself red nie, ek het nodig om dat u my red, dan kom ek in hierdie verhouding en ek wil vir jou sê, oorgawe is nie 'n een keer in jou lewe ding wat gebeur nie, jy doen dit nie die dag as jy tot bekering kom en nooit weer nie. Want soos wat ek en jy in verhouding met God leef, is daar elke dag goedjies wat God van my en jou verwag en sê, gee oor, gee dit vir my. Ek en jy weet, daar kom omstandighede in ons lewens en dan probeer ons op allerhande maniere hierdie goed beter maak. Die lewe raak moeilik, daar kom omstandighede, daar kom moeilike oomblikke in ons lewe en dan wat probeer ons doen? Ons probeer in ons eie vermoë hierdie dinge uitwerk. En dan leer ek so met die tyd saam en met die pad saam, Here, ek moet eintlik oorgee. Want u weet beter as wat ek weet. Hoe maklik is dit vir jou en vir my om 'n lewe van oorgawe te leef? Partykeer wag ons tot ons misluk voor ons begin om vir God oor te gee of om God toe te laat om in ons omstandighede te werk. Wanneer ons oorgee, sal God vir ons die beste gee. Elke keer as ek en jy oorgee, maak ons gereed vir God se beste wat hy vir ons wil gee. Ons het in die laaste paar weke gesels oor ons kernwaardes, oor naaste liefde, aanbidding, disippelskap, evangelisasie en rentmeesterskap. En ek wil vir jou sê, ons as gemeente bestaan om die mense rondom ons met die nabyheid van die God in ons se lewens te beïnvloed. Ons wil ander mense beïnvloed, want God is naby, maar ek wil vanoggend vir jou sê, God se invloed in my lewe hou direk verband aan die mate van oorgawe wat ek leef. Hoe meer ruimte ek in oorgawe vir hom skep, hoe groter invloed het God se teenwoordigheid in my lewe. Hy is altyd naby. Sy invloed word bepaal in die oorgee wat ek doen.
Dit is soos om, ek weet nie wie van julle het Meccano stelle gehad toe julle kinders was nie. Onthou julle dit? Daai eisterkies met die skroefies wat jy nou so die dingetjie bou. Nee? Ek het vir Sander een gekoop, 'n verskriklike moeilike een. Sy pa kry hom nie eers reg nie. Nee? Hy het ook hom gekoop, nou sit ons op, gooi ons hom daar op die tafel uit, nou sê hy, nou sê ek bou hom, dan sê hy, dis reg, dan wil ek hom help, en sê nee, maar hy wil so, en dan, hoe minder hy my toelaat om hom te help, hoe minder help ek. Ek is daar, maar ek help nie. En baie keer maak ek en jy met God so, ons bring ons seer, ons bring ons omstandighede, ons bring dit wat in die lewe met ons aan die gang is na hom toe, sit dit by hom neer en dan sê ons vir hom, Here, sit net hier terwyl ons gou-gou hier werk. Wees net naby terwyl ek hier die probleem uitsorteer. God se invloed in my en jou lewe hou direk verband met ons mate van oorgawe. Hoe meer van my lewe ek aan hom oorgee, hoe groter is die invloed wat hy in my lewe het. Hoe meer ek en jy oorgee aan sy liefde, hoe groter word sy naaste liefde in my lewe. Hoe meer ek en jy in aanbidding oorgee aan hom, hoe meer aanbidding gaan uit my lewe uitvloei om te verklaar wie hy vir my is en wat hy vir my beteken. Hoe groter my oorgawe in die proses van disippelskap is, hoe makliker gaan dit word vir God om in my lewe vormingswerk te doen. Hoe groter my oorgawe, wanneer het kom by evangelisasie, hoe makliker kan God in my lewe werk, sodat ek 'n invloed kan hê in die mense om my se lewe. En as ons by rentmeesterskap kom, dan wil ek vir jou sê, is dit nie waaroor oorgawe gaan nie, dis in elk geval nie myne nie, Here, gebruik dit soos wat U wil dit wil gebruik. Want dis waaroor dit gaan. Baie Christene vandag leef in 'n voortdurende lewe van ontevredenheid. Hulle is nooit tevrede nie. Is nooit tevrede met wat hulle het nie of waar hulle is nie. En hulle soek die heeltyd na beter. 'N beter toekoms. Ek dink, as ek net dit kan kry, of as ek net daai kan hê, dan sal ek gelukkig wees. Maar daar is nooit vervulling nie. 'N ander groep gelowiges in die tyd waarin ons leef, is mense wat in die storm van die lewe vasgevang word, en dit voel vir hulle, dat daar net nie oplossing kom vir hulle probleme nie, dit voel vir hulle, daar is net nie uitkoms uit hierdie storm nie, en ek wil vir jou vanoggend sê, vir al twee hierdie groepe, mense wat ontevrede is met wat hulle het, en mense wat voel, ek is die hele tyd in 'n storm vasgevang, vir al twee hierdie groepe mense is daar een oplossing, gee dit vir hom. Want die sleutel tot vervulling is oorgawe. Die sleutel tot die stilte van die storm is oorgawe. Veral by hierdie groepe is die sleutel oorgawe. Nadat Paulus sy lewe aan Christus oorgee, was hy vergenoegd. Hy was nie hastig nie. Onthou Paulus ontmoet met Jesus op hierdie pad na Damaskus en Jesus gee vir hom hierdie groot openbaring van die plan wat hy met Paulus se lewe het. En in oorgawe leef Paulus so dat hy nie een keer hastig word om die vervulling van God se droom en God se plan en sy eie droom te sien nie, want as ek na Paulus se lewe kyk, dan sien ek Paulus gebruik elke oomblik en elke omstandigheid van sy lewe om in oorgawe teenoor God te leef en te sê, Here, wat wil U hê moet ek hier doen? Hy bevind homself in 'n gevangenis en weet wat doen hy? Hy gee oor en hy lei gevangenis na die Here toe. Hy bevind homself in 'n storm op 'n boot, en wat doen hy? Hy gee oor aan dit wat God beplan in daardie storm, en hy lei mense na die Here toe. Ja, God het vir Paulus gesê, hy gaan 'n groot invloed op baie mense hê, maar Paulus het nie daarop gefokus nie, Paulus het gefokus op die een wat hy in die tronk ontmoet het, en die een wat hy op die boot ontmoet het, en die een wat hy langs die rivier ontmoet het. God se plan vir Paulus was groot, maar Paulus het een vir een teenoor mense aangehou getuig.
Baie keer is ons bang om aan God oor te gee, omdat dit gaan beteken dat ek beheer verloor en ons hou toch so daarvan om te dink ons is in beheer. Want is ons ooit regtig? Partykeer gebeur dit so, mense sien iets en hulle, ek wil dit hê. Die Bybel sê, moenie nou denk ek net aan die Engels woord, don't be unequally yoked, nee? Sê die Engelse Bybel, die Afrikaanse een, sê dit in Afrikaans, ek kan nie onthou wat het hy gesê nie. As een ongelovige in diezelfde juk trek nie, ja. Dankie maatje. Hier is wat gebeur. Nou kyk ek na hierdie situasie, en ek sien hierdie man sy huis, en ek sien sy kar, en ek sien sy abs, en ek sien sy alles, en ek denk, Jere, dis hy hierdie. Is hy hierdie. Of kom ons maak, draai dit bykie om, en ons sien, jy sien die girl, en jy denk, ja, daar is net een so een. Daar is nie nog so een nie. En in jou geestelike verhouding met God, kom jy tot hierdie besef, dat God sê, hierdie is nie my plan nie, en jy denk, nee, ek is mal oor hierdie girl, ek gaan met haar trou, en ek gaan die Here vertrou, dat sy iewers tot bekering sal kom, en weet jy wat, voor jy jou oor uitvee, is dit net chaos, want ek het nie gekies om oor te gee, en God toe te laat, nie, ek het gekies om my eie planiekie te beraam. Ek gaan een verandering maak, want ek is nou so moeg en siek en sat vir hierdie omstandighede by Sasol, ek gaan nou een change maak. Ek gaan nou hierdie werk los en ek gaan een ander werk soek met beter voordele, beter tyd en beter al hierdie dinge, en as jy nie God toelaat in hierdie situasie nie, gaan jy later sien, oopsie, ek het een foutjie gemaakt. Want ek het aan hom oorgegee nie, ek het my eie plan gevolg. Partykeer gebeur dit, ek gaan met my geld op my manier spandeer, sodat ek die meeste daaruit kan kry, vir my voordeel en vir die voordeel van my gesin. En ek wil vir jou sê, wanneer ek en jy dit aan God oorgee, seën hy dit. Ons moet altyd onthou, God het die beste vir my en jou in stoor, en dis hoekom Jeremia 29 vers 11 sê, want ek weet wat gedagtes ek aan gaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie onheil nie, om julle een hoopvolle toekomst te gee. God se plan vir my en jou lewe is hoop. Dis 'n toekomst. Die sleutel tot daardie plan is oorgawe. Andrew Murray het een keer gesê, God is ready to assume full responsibility for a life wholly yielded to him. God is bereid om volle verantwoordelikheid te vat vir 'n lewe wat ten volle aan hom toegewy is, oorgegee is. It's amazing om te dink, Here, ek gaan soos in totaal en al oorvat. Dis 'n stresloose lewe. Want hy vat oor. Om hierdie hoopvolle lewe te leef, moet ek en jy ons wit vlag waai. Ons moet ons wit vlag waai. Hier is niks in hierdie koevert nie. Ek moes ietsie ingesit het. As ek nou iets in hierdie koevert sit, en ek gee hom vir oom Josef, en ek sê, hierso oom, doen iets met hierdie, nee, wacht oom, hierdie, oom, want dis hoe ons baie keer met die Here maak, ek gee dit, nee, wacht, Here, laat ek net bykie oor dink, kan ek oom vertrou met wat in hierdie koevert is? Nee, ek weet nie of ek kan nie, oom, hier is een lysie van probleme in my leven, wat ek wil hê oom moet uitsorteer, maar as oom dit nie vandag gaan uitsorteer, nie, gee terug my koevert met my lysie probleme, Hier is my lysie omstandighede wat ek wil hê oom moet uitsorteer, maar as oom dit nie gaan doen soos wat ek wil hê dit moet gedoen word nie, gaan ek dit eerder self doen. Want ons gee nie aan God oor nie. Matteus 16 vers 24 praat Jesus en hy sê, as iemand echter agter my wil kom,
achter mij aan wil komen, moet hij homself verloën. Wat betekent dit? Hij moet homself oorgee, sy kruis opneem, dit wat ik van hom verwacht, vat en dit doen in mij volg, want elkeen wat sy leven wil red, zal dit verloor, maar elkeen wat sy leven om mij ontwil verloor, zal dit vind. Ek en jy vind leven in oorgawe. Owen Litzer het een dag gesê, you become stronger only when you become weaker. When you surrender your will to God, you discover the resources to do what God requires. Wanneer ek en jy ons leven aan hom oorgee, zodat ons sy wil doen, dan gee hy vir ons alles wat ons nodig het om sy wil te doen. Want dis wie God is. Om het leven te leef wat aan God oorgegee is, beteken om God te volg waar God jou lei, sonder dat jy weet waarin hy jou stuur. Om een leven van oorgawe aan God te leef, beteken om op God te wacht vir sy tyd, sonder om te weet wanneer dit is. Om een leven te leef wat aan God oorgegee is, beteken om God te vertrouw vir een deurbraak, sonder om te weet hoe hy dit gaan doen. Om God te vertrouw en om my hele leven aan hom oor te gee, beteken om God se doel met my leven te vertrouw, sonder om die omstandighede rondom dit te verstaan. Oorgawe sê, Vader, gebruik my lewe, my omstandighede, alles in my en alles om my, om u doel te bereik. Oorgawe sê, your destiny with your life is more important than my dream for my life. Hoor mooi, oorgawe sê, Here, u doel met my lewe is belangriker as my plan en my droom. Die hele Bijbel is vol verhalen van mensen, vol levensverhalen van mensen, wat elke dag voor hierdie keuse gestaan het, gaan ek in oorgawe leef, of gaan ek my plan volg? Van Adam en Eva se keuse af, ons gee oor, Here, u weet die beste, daarom sal ons nie van die boom eet wat u gesê het, ons moet eet nie. Abraham is so'n mooi voorbeeld, in oorgawe, toe God sê trek, toe sê Abraham vir Sarah, pak, want toe trek ons, die Here weet, want oorgawe sê, Here, ek hoef nie te weet, want toe u my lei nie, ek vertrou u, u weet die beste. Een ander verhaal in die leven van Abraham en Sarah is waar Sarah besluit, dit lyk vir my die Here sukkel 'n bietjie met hierdie hele vir ons een kind gee ding, ek gaan nou maar met Hagar organise en Abraham laat hulle nou die, ek gaan die Here bietjie help. En omdat sy nie in daardie oomblik oorgegee het nie, het sy eintlik vir hulle moeilikheid veroorsaak. God kom by Abraham en hy gee hom na die hele ding, Sarah raak swanger, hulle het 'n seun, Isaac, en omgeveer skat ons hier by Isaac se 16de verjaarsdag, toe hy nou al 16 is, of net voor hy 16 is, sê die Here vir Abraham, Abraham, offer jou seun. Laat kies toch. Offer jou seun. En dan maak ouens 'n grapje en hulle sê, hy was 'n tiener, so dit was seker makkelijk vir Abraham om dit reg te kry. Maar ek luister in die week na iets, en hierdie persoon maak hierdie volgende stelling, hy sê, God het nie vir Abraham gevra om Isaac te offer, so dat God Isaac kon kry nie. God het vir Abraham gevra om Isaac te offer, so dat God kon seker maak, hy het nog vir Abraham. Want wat verteenwoordig Isaac?
Isak verteenwoordig dat Abraham se rijkdom wat God hom gegee het, in sy familie bly en nie vir 'n slaaf gegee word nie. Isak verteenwoordig Godse belofte in vervulling in Abraham se lewe en God vra vir Abraham, is jy bereid om dit op te offer? Vertrou jy my? David se lewe is seker vir my een van die mooiste voorbeelde van 'n man wat elke deel van sy lewe in oorgawe geleef het, behalwe hier en daar 'n hiccup. Ek glo dis deel van die rede hoekom God Abraham, David 'n man na God se eie hart genoem het. Want 'n man na God se hart is 'n man wat sy hart oorgee en God volg. Man, David was 'n man van oorgawe. Sy vertroue was in God, nie in die wapenrusting wat Saul vir hom gesê het om aan te trek nie. Saul sê trek aan hierdie wapenrusting, hy trek het aan, hy loop so eentjie, hy trek het uit, hy sê vir Saul, ek is nie dit gewoond nie. Ek sal sonder dit hierdie reus aanvat. Hoekom? Want David was gewoond dat sy God by hom is. David was gewoond om oor te gee en te sê, Here, hierdie beer is sterker as ek, maar ek gaan dit nie in my krag doen, ek gaan dit in u krag doen. David was gewoond aan oorgawe. Daarom was oorgawe vir hom die sleutel tot sukses en nie Saul se wapenrusting nie. En David gaan en hy oorwin hierdie reus. David het nie een keer beweeg sonder om God te raadpleeg nie. Nie een keer nie. Dis vir my so mooi in 1 Samuel 23 vers 1 en 2. Hy sê, intussen is aan David meegedeel en gesê, kyk die Filistyne veg teen Keila en hulle plunder die dorsvloere. Toe raadpleeg David die Here en vra, sal ek gaan en daardie Filistyne verslaan? Ek wil jou ook mooi geguns vra vanoggend. Soek dit in 'n konkordansie of op YouVersion of waar ook al. Tik 'n bietjie toe raadpleeg David die Here, dan sien jy hoe verkeerd het hy dit gedoen. Want David was 'n man van oorgawe. Daarom was David 'n suksesvolle koning. Daarom was David 'n man na God se hart, want hy het maklik oorgegee en gesê, Here, U moet hierdie doen. Here, U is in beheer, net U kan my help teen hierdie reus, teen hierdie leeu, teen hierdie beer, teen hierdie Filistyne, en sy manne kom by hom, ek het nou vir jou vers 1 gelees, en vers 3 van 1 Samuel 23, kom sy manne by hom, en sy manne sê vir hom, ons is bang, wat moet ons doen, en raai wat doen David, hy gaan raadpleeg die Here in vers 4, en hy sê, Here, die manne is bang, moet ek nog steeds, en God sê, ja, ek gee jou die oorwinning. David kry 'n kans om met Saul af te reken. Maar wie want? In oorgawe sê David, ek gaan nie doen wat ek wil of wat my manne sê nie, ek gaan doen wat God van my verwag. Wanneer David benoud raak, omdat sy manne hom op by Siklag wil stenig, omdat hulle vrouens en hulle kinders weggevoer is, wat gebeur? Die Bybel sê David het homself in die Here sy God versterk. Wat het David gedoen? Hy het sy kleed oor sy kop getrek en gesê, Here, ek gee oor. Ek kan nie hierdie manne teenstaan nie. Ek weet nie wat om te doen nie. Moet ek hierdie bende agterna sit? En die Here het gesê, ja, jy moet. En hy het gegaan, hy het oorwinning behaal. Dis vir my so mooi. Saul sterf. In die einde van 1 Samuel. En in 2 Samuel 2 lees ons nadat Saul dood is, nou onthou David is nou lank voor dit alles, David al gesalf as koning. David weet hy is Saul se opvolger, David weet God het hom gekies. Maar David leef 'n lewe van oorgawe. En wat het ek net nou gesê, oorgawe vertrou God vir sy tyd, al weet ek nie wanneer dit is nie. En toe David hoor Saul dood is, toe staan David nie op en hy sê, kom manne, kom ons gaan Jerusalem toe, Saul is dood, ons kan teruggaan, ek is nou koning nie. Nee, die Bybel sê, David het God geraadpleeg en gesê, Here, moet ek trek en as ek moet trek, waantoe? David raadpleeg die Here.
In 2 Samuel 5, en dit is een van my gunstelinge verhale in die Bybel, waar David sê, hierdie plek sal ek noem Baal-Perasim, want hier sal God vir my deurbreek soos wat water deurbreek. Hoekom het God in Davidse moeilikste omstandighede deurgebreek? Want David het die sleutel tot deurbraak geken, dis oorgawe. Dis om elke omstandigheid aan hom oor te gee. Toe David sondig met Batseba, was sy reaksie nadat hy besef het dat hy verkeerd is, weer oorgawe. Here, ek gee oor. Ek was verkeerd, vergewe my. Wanneer David aan God iets wil offer in 2 Samuel 24, dan lees ons hoe hy daar kom en hierdie man sê vir hom, ek sal vir jou die grond verniet gee, ek sal vir jou alles gee, en David sê, ek offer nie aan God iets wat my niks kos nie. Want David het 'n lewe geleef van oorgawe. Nou verstaan ek hoekom David in Psalm 37 skryf, vertrou op die Here, want hy het geweet wat dit beteken. En doen wat goed is, want hy het dit gedoen. Bewoon die aarde en beoefen getrouheid. Dis wie David was. David het homself verlustig in die Here. En die Here het vir hom die begeertes van sy hart gegee. Dis hoekom David, omdat hy in oorgawe geleef het, kon skryf, laat jou weg aan die Here oor en vertrou hom en hy sal dit uitvoer. Want David weet elke keer in sy lewe, wanneer hy dit gedoen het, het dit gewerk. Elke keer wanneer David gesê het, Here, hierso, het God dit goed laat uitwerk. David weet, elke keer wat hy in sy eie krag en in sy eie vermoë iets probeer uitsorteer het, het dit meer moeilikheid veroorsaak. Toe hy sy foutjie met Batseba probeer regmaak, toe sterf haar man. As David in oorgawe leef, dan sê hy, laat jou weg aan die Here oor, en hy sal dit uitvoer. David kan sê, swyg voor die Here, of soos daar die Engelse vertaling, God's word sê, surrender to God. Swyg voor die Here en verwag hom. Ek en jy kan voor die Here gerus wees. Ek is daarvan oortuig, om te laat gaan en God toe te laat, om sy wil in my lewe te laat geskied, is die beste ding wat ek en jy vir onsself en die mense om ons kan doen. Alles wat ek oorgee, gaan deel wees van Godse plan vir my lewe. En ek het so mooi illustrasie gesien donderdag. Ons het hier voor in die bedding, wat was daai blomme se naam? Agapanthus, né? Daar is so'n baie mooi donkerblou agapanthus wat hier in hierdie bedding hier voorgroei. En hulle is nou 8 jaar daar, né? 8 jaar wat daai blomme daar is. Maar hulle is nou sulke bosse. En weet wat doen ons? Ons vat toe nou die tuinjong donderdag en ons sê vir Thomas, deel hulle en dan plant ons hulle op ander plekke. So het ons nou hierdie bedding vol geplant en ons het daar by die pastorie een bedding langs die huis vol geplant. En ek het net nou vanoggend ook hier verbyloop toe sien ek, ons kan eintlik nog so 2 of 3 of 4 of miskien 5 uithaal en op 'n ander plek plant. Jy sien, as het vir die plant gegaan het oor myne, soos wat het vir ons as mense gaan, was daar nou nog nie plante in ander beddings nie. Hierdie dadelpalm hou nie sy dadelbolletjies terug nie. Hy gooi hulle die hele plek vol. En dan val hy binne in die bedding. En as ek weer sien, dan groei daar 'n boompie. Ek dink ons het 7 dadelboompies, dadelpalmpies uitgehaal uit hierdie bedding uit donderdag. 4 van hulle het ons geplant. Op ander plekke. Hoekom? Vir my is die beginsel van dit net, daardie plant is bereid om oor te gee. En dit wat hy gee, veroorsaak vermenigvuldiging in sy lewe. Kan ek vanoggend vir jou sê, alles wat ek en jy vir God gee, gaan hy vermenigvuldig in jou lewe. Dit wat goed is, wat ek en jy vir hom gee, gaan hy vermenigvuldig in jou lewe. Wanneer Jesus sê, volg my, vra hy dat ek en jy hom sal vertrou met alles, sonder om iets terug te hou.
Vanochtend is die vraag, het ek en jy genoeg guts vandaag om my hele leven, my talente, my skatte, my tijd, my omstandighede, die storms wat ek beleef, om my alles aan hom oor te gee en te sê, Heer, ek vertrouw u. Sien, ek het achtergekom en geleer in die leven, wie wat, dat het is voor ons baie makkelijker om die taai en moeilike dinge, om die storms en die seer in ons leven aan God oor te gee, as dit waarmee hy ons seën. Jere, hier is my storm. God het nie van Abraham verwacht om sy storm te offer nie. God het van Abraham verwacht om die seën waarmee hy hom geseën het te offer. Hoe makkelijk gee ek en jy dit wat God vir ons gee oor? Hoe doen ek dit? Maak dit vir jouself makkelijk en onthou, alles behoort in elk geval aan God. Maak dit vir jouself makkelijk om in oorgawe te leef en onthou hoe Jeremia 29 vers 11 vir ons leer dat God die beste vir my en jou in stoor het. Hoe gaan ek dit doen? Ek gaan doen wat Psalm 46 vers 11 sê, hy sê, laat staan en weet dat ek God is. Laat staan of laat los, is nie, ek gaan nou maar net hier so onder die boom sit en wacht, die Heere sal alles uitsorteer nie. Dis een oorgee, Heere, hier is dit, wat wil u hê, moet ek doen? Om oor te gee, is om op te hou bang wees, soos wat Moses vir die volk sê, in Exodus 14 vers 13, moet nie bang wees nie, staan net daar waar jylle is, en kyk hoe die Heere jylle vandag red. So moet sê, Heere, hier is dit, ek gee dit vir u. Hoe gaan ek dit doen? Die vijfde een wat ek vir jou vanochtend sê, is, maak een lysie van al die kere wat God jou tot nou toe deurgedra het. En as ek dit sê, en ek onthou, ons het net van Moses gepraat, onthou, Moses het een staf by hom gehad, en elke keer wanneer die Heere iets vir hom gedoen het, het hy een kepie uit hierdie staf gemaakt. En die dag, toe Moses by die see staan, wat oopgetloof moet word, toe sê die Heere, steek jou staf uit. Wie wat het Moses gedoen? Moses het vir homself en vir die volk gesê, kyk hier wat het die Heere tot nou toe gedoen. Hy gaan ons nie vandag in die steek laat nie. Ons kan hom maar vertrou en oorgee. Ons hoef nie oor te gee aan die Egiptenare wat nader kom nie. Al wat ons doen is ons gee oor aan die God wat in beheer is. Hoe gaan ek dit doen? Kom, ek noem hulle net weer. 1, onthou, alles is in elk geval syne. 2, onthou, hy weet die beste vir my en jou. 3, laat staan, hy is God. 4, moet nie bang wees nie, gee dit vir hom. 5, maak een lysie van al die dinge waarmee die Heere jou deurgedraai het tot nou toe, want dit gaan jou geloof so bykie excite en opgewonde maak en aan die gang kry om hom nou weer te vertrou met oorgawe. Nommer 6, soek God. Hulle is al op die app, by maatse, het sy hulle. Onthou, alles behoort aan hom. 2, onthou hy weer die beste. 3, laat staan. Weet dat hy God is. 4, hou op bang wees, gee oor. 5, maak een lysie van die kere wat God jou deurgedra het. En nommer 6, soek hom. Kan ek vanochtend vir jou sê, hoe meet jy jou oorgawe? Hier is die lineaal waarmee ek en jy ons oorgawe aan God meet. Die lineaal se naam is gebed. Dit waaroor ek bid, is dit waarmee ek God vertrou. Dit waaroor ek bid, is dit wat ek vir God oorgee. My reaksie wanneer ek bid, want ek hoop, jy stem saam met my as ek sê, gebed is nie een monoloog nie, dit is een dialoog. Ek kom na hom toe en ek praat met hom en hy praat met my. En wanneer hy met my praat en vir my sê, offer dit, gee dit, doen hierdie, dan sê ek, Here, ek gee oor, u weet die beste. Soek hom, soek sy plan. Oorgawe is die sleutel tot die seën van die Here. Dit is die sleutel tot beter verhoudings, tot finansies, tot 'n beter toekoms. Wanneer ons aan God oorgee, verloor ons nie.
want dit wat ons vir hom gee, werk hy mee, die beste vir ons leven. Die probleem is nie, om ons sonde oor te gee nie, maar dit is nie altyd makkelijk om dit waarmee God ons seën vir hom te gee nie. Dit is so, dat dit waarmee God ons seën, is dit wat ons dan moet gebruik om vir hom te gee en om te eer. Dink so daaraan. Een atheïs gebruik die breinkrag wat God hom gegee het om te redeneer dat daar nie een God is nie. En baie keer maak ons as gelowiges so, ons gebruik dit waarmee God ons seën vir ons plan en vir ons voordeel, in plaas daarvan om dit oor te gee en te sê, Here, u doel met my lewe is belangriker as my droom vir my lewe. Ek vra vanoggend, het jy genoeg guts om meer en meer aan hom oor te gee en te sê, Here, doen met hierdie wat u my gee, wat u wil. Het ek en jy genoeg vrymoedigheid om te sê, hier is dit nou, ek gaan doen en gee dit wat u wil hê, ek moet gee. Het jy genoeg guts om 'n lewe van oorgawe te leef, soos wat Dawid geleef het? Dawid het gesê, ek raadpleeg die Here, voor ek enige iets doen. Ander keer in sy lewe, gaan hy en hy oorwin die Filistyne, en 'n rukkie later kom daar weer 'n groepie oor Filistyne, en wie wat doen hy? Hy doen nie precies wat die Here vir hom 'n dag voor die tyd gesê het nie, hy gaan vra weer, Here, wat wil u hê, moet ek vandag doen? Oorgawe doen nie dit wat God vir my sê, oorgawe maak nie dat jy doen dit wat God vir my sê, nie oorgawe maak dat jy doen wat God vir jou sê. Help jy ons luister ander ouens se getuienisse en ons doen alles wat hulle doen nie, doen wat God vir jou sê. En onthou, die eerste plek waar God met my en jou praat is deur sy woord. So gee eerste dit, en wat sê die woord, moet ek en jy hom mee vertrou, met ons lewe, met ons tyd, met ons finansies. Verlustig jou in hom, gee oor, surrender to God, gee oor aan die Here en laat hom toe om in jou lewe te doen dit waarvoor hy jou beplan het. Kom ons sit so dan bid ons saam. Here, dankie vir u woord. Dankie dat u woord in ons lewens werk. My gebed vanoggend, Here, wil ek jou vanoggend uitdaag. Gee oor. Wat beteken dit? Gee dit vir hom en los dit by hom. Gee dit vir hom en los dit by hom. Here, ek vertrou u om hierdie storm stil te maak in my lewe. Vertrou u om hierdie reën en hierdie wind in my lewe stil te maak. Maar Here, terwyl u daaraan werk, gaan ek 'n reënjas koop en 'n sambreel oopmaak en Sadrag, Mesag en Abednego het 'n keuse gehad om oor te gee of oor te gee. Die keuse gehad om oor te gee aan koning Nebukadneser se soek om te sê ons gee oor, ons sal buig, of hulle het 'n keuse gehad om oor te gee en te sê, Here, ons gee ons lewe oor aan u, as u ons red, red u ons, as u ons nie red nie, red u ons nie. En wat het gebeur? God het hulle gered, want hulle het reg oorgegee. Gee oor, waar jou wit vlag, al is dit die enigste gebed wat jy bid, as jy omstandighede beleef, as jy na jou finansies kyk, as jy wat ook al doen, as jy besluit wat jou dankoffer gaan wees vir Sondag, dan sê jy, Here, ek gee oor, hier is my wit vlaggie, u besluit. Want dit wat ek in u hand gee, dit werk u mee, en u is baie beter as ek daarmee.